koning, die dag van vanmorgen hier aan nie, alles wat jy gepraat wat vanmorgen oor die mekaar. Weet nie wie is dit nie, wat ons wil vernietig nie, die dienst wil vernietig vanmorgen nie, maar het pla my nie. Gaan nie my kop daaroor breek nie. Handelinge 16 vers 22. En die skare het teen hulle opgestaan en die regter het hulle klere afkeer en op jou gegee dat hulle met stokke geslaan. En toe hulle baie slaag gegee het, het hulle in die gevangenis gewerk, die dronke baas beveel gegee om hulle sorgvuldig te bewaak. Hy het toe omtrent, omdat hy so 'n bevel ontvang het, in die binneste gevangenis gewerk, en hulle voete met blokke vastgemaak. En omtrent middag het Paulus en Silas gebid, loflied tot die eer van die Here gesing. En die gevangenis is na hulle geluister. Dis die eerste punt en graag alleen wat ek met u deel. Omtrent middag het Paulus en Silas gebid en lofliedere gesing tot eer van God. Ek wil môre vir julle sê, as ons môre hier gesing het, en die vrou pak slaag kry, maar hulle ons pak slaag kry. Want lofprysing is goed vir die sanger, maar worship is goed vir Vader. En wanneer ons begin na worship, dan gee die vyand pad. Dan is 'n gedeelte in die Bybel, kan hulle 'n boodskap daaroor doen, die koning het die orkest heel voor aangesit. Voor die vegters gesit, hulle pad om te gaan oorlog maak. En toe sit hulle heel vooraan, hulle maak musiek en toe hulle daarvoor kom toe allemaal dood. Het onder mekaar verwarring gesaai en hulle is so weer. So, musiek is een van die hoogtepunte van die kerk. En omdat dit een van die hoogtepunte van die kerk is, wil die vyand dit vernietig en probeer dit vernietig en as ons nie gaan keer nie, dan sal dit ook vernietig, want hy is nie 'n grap nie. Ons het dit doen met 'n kind hier nie. Ons het dit doen met iets groots hierso. Dat ek maar sê net wat julle wil. En kyk, ek gee nie om nie. Vir my stop en gesibrees. Ons julle wil ons die kerk opbly en ons begin bid. Begin hierdie goed vasmaak. Jy sien iemand, ek sê nou vir julle, ons sê ons bid by die huis, maar ons bid nie by die huis. Wie bid onder 'n aande? By die huis. Hy is my keus. Ons kan nie verwag, God moet ons seën, met ons bid nie. Ons kan nie verwag die Here met die musiek seën, met ons bid nie. Vir dit nie. Ag, dis ons Harry wat preek. Los die gebid, hy kan self bid. Drema wat preek, hy kan self bid. Ons moet as in 'n eenheid in hierdie kerk begin saam staan teen die vyand, ons so nie gaan ons moeilikheid kry. Ons gaan ons kerk verloor. Moet ek dit weer vir julle sê? Ek sê dit onder die bloed van die lam, ons gaan ons kerk verloor, ons gaan op weet terug wat ons aangaan. As ons gaan toelaat dat hy van aanhou doen wat hy doen. Alright. En skielik kom daar 'n groot aardbewing, sodat die fundamente van die gevangenis geskit het.
En onmiddellik het al die deure oopgegaan en die boeie het dan almal aflosgegaan. Amen. Sy lofprysing, so worship begin het in 'n lofprysing, dan val die boeie, dan val die geestelike boeie. Maar daar's geestelike boeie ook. Dan breek die vyand se boeie. Wat hulle oor ons sit, wat ons mee win. Maar jy sit in die week, gaan altyd goed nie. En dan doen ons iets, of ons sê iets, ons sê 'n woord, of ons sê iets, en dan kom jy vyand en hy bind vir jou, en hy maak jou lekker vas. Hande agter die rug. En dan kom ons in die kerk, en ons kom in die gees, en ons kom in lofprysing en aanbidding. Dan breek hierdie kettinge, geestelike kettinge. Dan breek hierdie geestelike kettinge om ons harte, om ons gees, om ons siel, dan kom ons los om die aangesig van die Here werklik waar te soek. Onder die leiding van die Roos. Ek weet nie van hierdie merk is môre bitterlik teleurgestel wat hier gebeur het. Maar ek het verwag reg van die begin af. Want ek het gevoel toe ek hier ingestap het, dit gaan gebeur. Ek het probeer salf, maar dit is so lekker gewerk nie, nee. Tydelik het julle sien dit lekker gewerk nie. Want die musiek het opbou in die helfte. Jy weet, luister, hierdie manne is in die tronk gewerk, want hulle het 'n grens oortree. Hulle het 'n boundary oortree. Wie van julle ken dit? Wie van julle is al deur die vyand gevangene geneem as jy sy boundary, sy grens oortree? Jy sien, as jy nie reg is nie, jy oortree sy grensgebied, en jy betree die gebied van Satan, dan word jy gevangene geneem in die gees. En jy kom dit nie agter nie. Want jy is gevangene geneem. Vir jou is dit normaal. Dit is net asof daar 'n irriterende ietsie is wat jou krap en dinge wil nie lekker loop nie. Maar dit is nie normaal nie. Nou is die vyand besig om jou te hinder te gebied. In alle rigtings te stuur net waar hy wil. Hoe hy wil. Om jou te gebruik net soos hy wil. Maar dit is verkeerd. Hierdie grense is gevaarlik. Ek het noudag gepraat in die kerk, ek gaan nie vandag skryf soos te skryf nie. Ek het noudag in die kerk gepraat van brand sekere brûe, en ander moet jy die brand nie moet omwou. Ons moet probeer om al hierdie brûe wat die vyand bou, na die verkeer toe, af te breek, te brand, aan die brand te steek. Hoe steek jy dit aan die brand? Lofprysing en aanbidding, deur die woord van God. Dis ons oorwinning behaal. Die oorwinning lê in die woord van God, nergens ander plek nie. Nie in jou pastoor nie, nie in jouself nie, nie in jou kerk nie. Jy kan kerk te gaan net waar jy wil. Nou al die kerke deesdae wil ek amper sê nou is in sulke toestand nie, is dieselfde as hierdie. Maar die vyand is los. Hy is besig om amok te maak. Ek kyk oor die televisie en ek sien nie televisie op my foon. Kyk die TV. Sien ek dat daar's oral daar's 'n pockets wat begin worship, aanbid. Wat vader begin aanbid. Dit is 'n bietjie. Dit is 'n handjievol. 'n vergelyking met wat werklik daar behoort te wees. Dit wys vir jou in watter mate die vyand op hierdie stadium slag en steen en verwoes. Kyk om julle rond, mense. As jy net na jou buurman kyk, dan wil jy skiet nie op jou. Hierdie mense, hierdie week, as daar 12 mense geskiet het, ek weet ek van inligting gekry.
4 boere is dood. 4. Hierdie week is die Ottersdal op die bankpijn. Kyk na Israel. Dis God se volk. Het gaan sleg met hulle. Ons moet bid julle, ons moet vanmôre op die grond neer te val en van die aangesig van God te soek vir Israel. Dis God se volk. But nobody cares. But God will make you cares. God sê maak dit jou omgee. Want dit is sy volk. En iemand moet bid. Want sonder gebed gebeur daar niks. Sonder gebed gaan Israel aan 'n hoekie sit en hy gaan nêrens nie. Hy gaan nêrens nie, hy sal moet vlug, Patmos toe. Nee, Petra toe. By die stadium gaan dit nie goed met Israel nie. Want waar is die bidders? Waar is die ware kinders van God? Weet jy waar sit hulle? Hulle sit in kerke waar die Here nie in gees en waarheid aanbid word nie. Hulle sit in kerke waar alles verdraai word, die woord van God verdraai word. Hulle sit in kerke waar musiek gespeel word, wat eintlik wêreldse musiek behoort te gewees het. Nou sê oukie vir my ander dag, sê jou lyk is die oukie, sê vir my, maar oom, die musiek is ons, wat julle speel is, ek soek nie julle kerk nie, want julle musiek is oud. Julle musiek is julle speel is verkeerd. So ek my voetman kom op bekering. Want die musiek wat gevul is met die gees van God is nooit verkeerd nie. Nooit nie. En wanneer jy fout vind met die musiek, hierdie musiek, dan is daar fout in jou geestelike lewe. Ek sê vir die vanmôre, nog nooit het God se musiek sy krag verloor. Amen. Dit raar dieselfde krag as dit gedra die dag toe die Here Jesus Christus die Via Dolorosa geloop het. Dit dra presies dieselfde krag. Dit verteenwoordig presies dieselfde krag. Dit verteenwoordig presies dieselfde persoon. Maar ons soek ander musiek pastoor. Ons soek hierdie Hillsongs en wie? Ja nee, hulle is stil word in die oor, en allerhande van die stil. Hoe lyk jy Gens vanmôre? Hoeveel Gens het jy jouself gebou? Hierdie bietjie kom, daar's 'n liedjie daarso, ek bou die see toe, ek praat nou, hoe sê dit in Afrikaans, in Engels, Gerard? Hy bou die see in sy hart toe, met stene, sement. Maar jy het nie vanaand kom, ek vraag vanmôre vir jou film, Gens het jou in jou gebou, omdat jy seer gekry het. Hoe lyk jou hartsgrense vanmôre? Die ou jou seer gemaak het, is lang al die draad, die is lang weg. Hy is nie bekommerd nie. Dis hier net wat sit, met hierdie seer hier binne, waarmee gewerk moet word. Want ek dink nie, daar is een van ons vandag hierso sit, wat nog nie teëspoed gekry het, van die ander kant af nie. Wat nog nie teëspoed gekry het van Satan nie. Wat nog nie aangeval is, tot in jou diepste wese van Satan nie. Die Here sê, jy sal nie oor kragtig gesoek word nie. Maar dan kom Jesus en sê, dra mekaar se laste, vervul so die wet van Jesus Christus. As ons nie vir mekaar gaan ons intree nie, in gebed nie, dan gaan ons vol mense, Jesus het 'n opdrag gegee, dra mekaar se laste. Ek is nie bekommerd nie. Daai ou is 'n sterk ou nie, wat hy, die Here, hy is sterk. Hy is dalk nie so sterk as wat jy dink hy is nie. Sy is dalk nie so sterk as jy dink sy is nie. Sy kry dalk swaar. Hy kry dalk swaar geestelik. Gee voorgee godsdiens. Voorgee aanbidding. Voorgee lofprysing. Die hekse
en die soldate in die duisternis sit onder ons. Hoe gaan ons hulle uitken? Maklik. Kyk wat môre hier gebeur het. Dit is die vyand môre wat hier in sy volheid geopenbaar gelees het in hierdie kerk. Dit is nie een van ons skuld nie. Dit is net dit was so 'n plan gewees. Deur die vyand. Want jy sien as hy die kinders die Here kan negatief maak, dan het hy gewen. En dit het klop van ons môre nou negatief gemaak hierso met sy nonsens hier vanmôre. Maak dit sin? Hulle doen nou. Jy sien hierdie baie van hierdie grense, stel Satan vir ons op, maar ook van hierdie baie van hierdie grense, stel ons vir onsself in ons lewens op. Wat sê jy, want wat sê jy wat ek sê? Wie kom uit met 'n rolstoel? Kom bid jy hierso. Jy het onmiddellik 'n grens gestel. Jy het 'n grens in jou en nou gestel. Jy is bevrees geraak want jou geloof is nie reg nie. Jy het nie geloof om vir jou te bid nie. Teks. Vat jy dit, hanteer dit op 'n ander manier, op 'n ander geestelike manier. Maar om te sê, ek is nie sterk genoeg nie. Ek is nie goed genoeg nie. Dan jy klare grens gestel. Jy gaan sukkel om ooit daai grens gebreek te kry. Dis 'n geestelike grens. Mense, daar's baie geestelike grense waarmee ons doen het waar word 'n bietjie meer nodig bedien. Daar's geestelike grense wat die kerk nie oor praat nie, die pastore nie oor praat nie. Hulle praat oor dit wat jy kan sien. Wat van dit wat jy nie sien nie? Is nie die goed dat ons sien, dat ons skare aan doen nie, my boeta. Is die goed dat ons nie sien nie, wat ons skare aan doen. Is die goed dat ons nie sien nie. Want as jy ook nie sien nie, raak jy gemaklik. En kan ek maar so stel vervelig. Dan staan jy in die kerk en grou iets in jou neus. As om die Heilige Gees die rook in jou lewe in te roep. En om te vra altyd vanmôre. Vooropstelde idees, die ongeloof, is van die manne, die sterk manne. Voorgestelde idees en ongeloof, dis van die dis van die sterk manne van Satan, wat hy na 'n kerk gestuur. Ek kan nie glo, na alles, ja, ek kan glo miskien. Van my kant af, ek was nie lekker op werk oor vanmôre nie. Maar ek kan nie glo dat ons kerk op so vlak beweeg, dat dit is gebeur het vanmôre. Dit is unbelievable. Luister julle vir my. Wil julle nie luister nie? Ai toch. Heb je alles van zoek. Achter die Bijbel stuurt ons in het programma. Johannes 8:36. Kom die woord van die Here en hy sê, die seun jou vrygemaak het, sal julle waarlik vry wees. Kom die Here Jesus, as jy so vers 37, hy sê, dat het nogal sin maak, hy sê, ek weet, dat julle die geslag van Abraham is. Ek weet dat julle aan Christus behoort. Maar julle probeer om my lewe te bring, omdat my woord geen slag in julle vind nie. Ek weet dat julle woord aan Christus, maar julle luister nie vir my.
Dan skiet die deur, toing, zing, en dan kan hy vlek soos hy gaan. Hy vlek. Terwyl God sê, in sy woord sê, sy woord sal nie ledig na hom toe doen terugkeer. How come? Hy sê, swing, ek hoor daar in die bosse. Nou die mense, wat wou in die poster, wat die pastor het gepraat? Ek weet nie nou nie. Maar hy het uitgezien. Swing en zwing. Jy moet onthou, ons is vrygemaak deur die bloed van die lam. Ons is skoon gewas met die bloed van die lam. Die bloed van die lam is vir julle gegee, vir ons gegee, vir reiniging van sonde. Ons is skoon gewas. Ons is gereinig, ons is geheilig deur die lam, die bloed van die lam, deur die roog. Ons besit die krag. Jesus sê, sy gee die krag oor die mag van al die vyand. Gee hulle mag oor al die krag van die vyand. How come? How come ons kerk is leeg? How come wat vanmôre hier gebeur het? How come? Kom ek sê vir julle ietsie wat my baie na in die hart lê. Ek gee julle moet môre luister. Want ek dink wat deel het van hierdie hele gebeurtenis in die kerk vanmôre. En ek wil asseblief hê julle moet die mooi gaan vertel, vertel nie die lelike, want gaan jy vra en al gaan jy vra wat uitdraai. Wat in die kerk gebeur nie. Wat negatief is nie. Spreuke 10 vers 23. Hy sê waar die goddelose verloor so bang is voor, dit kom na hom toe. Hoor jy wat ek sê? As jy bang is vir 'n karongeluk en altyd die vloer, jou voet die vloertrap, dashboardtrap en so rou word. Jy gonna get it. What another time you're gonna get it, en jy is bang, en hy kom nie in die woord van Here, sê net dit waarvoor jy bang is, kom na jy. Dit werk geestelik net so. Dit werk geestelik net so, net waarvoor jy bang is. Dit trek jy nou jy toe ons soos 'n magneet. Maar ek maak dit vas. Hierdie gees wat vanmôre in hierdie kerk gemanifesteer het, maak ek vas. In die naam van Yeshua Messie, Jesus Christus ons verlosser en zaligmaker. Ek kom bind sy werke vanmôre. Ek kom spreek dood oor hom. Jy het nie maak nie. Jy het nie krag oor hierdie kerk nie. En jy sal nie weer in hierdie 4 hoeke manifesteer nie, want die krag van die lewende God, die Almagtige, is teen jou. As jy wil fight, gaan fight met die Almagtige. Kom ons kyk, wat jy met jou regie gaan wees. Galasiërs 5 vers 11. Kosbaar. Dis dan. Hy sê, staan dan vas. Amen. In die vryheid, eerste. Waarmee Christus ons vrygemaak het. Staan dan vas in die vryheid waarmee Christus ons vrygemaak het. God het ons die autoriteit gegee om te oorleef. Amen. Ons as kinders van die Here besef nie altyd wat in ons gedeponeer is nie. Ons besef nie altyd wat ons verstaan nie. Wat in ons is nie. Ons besef nie die krag wat ons in is. Ek het so stil gesien, die krag wat in ons is. Ja. Ons dink ons is small money. We are spiritual people.
Ons is 'n heilige priesterdom, sê die woord van God. Het tyd geword dat ons dit besef. Dat opstaan in die krag van die opgestaane Jesus Christus. Opstaan. Dieselfde as hy oorwinning vat. Dit help nie ek besluit alleen en gebeur wat môre gebeur het. Daar is net een. Eendrag maak mag. As die hele kerk verseker kan sê, ons gaan 8 uur bid. As die hele kerk verseker sê, ek gaan net so 'n bietjie my wekker stel. Ek gaan nog nie bed lê, maar ek gaan net 'n bietjie bid Saterdagoggend so 7 uur. Dan kan ons iets bereik. Of sê nie gaan ons niks bereik nie, mense. You listen up. Listen up. Ons gaan niks bereik nie. Die veld lag vir ons, my man. Hoe meer jy skreeu, hoe meer lag hy. Wat beteken eendrag maak? Hy kies. Hy doen dit. Eendrag maak. As ons hier in die kerk sit, en ons is verdeel soos ons nou verdeeld is op die stadium nog, dan is ons kragteloos. As ons eendragtig saam is. Maar as ons eendragtig saam wil kom, of een word in Christus Jesus, en opstaan in die krag van ons Here Jesus Christus, en opstaan in krag, dan staan ons. Wanneer ons dan praat, dan luister die geestesdimensie. Wanneer ons dan praat as 'n gemeente, dan luister die hemel. Hoor julle wat ek sê? Goed. 2 Timoteus 1:7 sê, want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. Daai ding wat jy daar sien, dis nie 'n spook nie, man, dis 'n demoon. Ja, God het nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie. Hy het ons nie 'n gees, gedeeltelik sê, van vreesagtigheid gegee nie. Want ons as peculiar priesterdom, wat hy sê dit in Engels, Frans, hoe doen we dit nou? Peculiar, dankie, priesterdom, 'n heilige priesterdom, deur God gekies, ek het nog gesê daar in 'n ander kerk, in 'n ander saal. We are special, man. We are special people. As jy net besef hoe spesiaal is jy, daai dag wanneer jy by die huis kom, en jy maak dit, wanneer jy by daai deur kom, en die engel maak die klein boek oop, die boek van die lewe oop, en hy sê, kom in, dank gewag, kom my erfdeel, dan juig die hele hemeldom. Juig! En hulle sing, en hulle prys God, want daar is nog 'n siel ingekom, deur die poort, wat het gemaak het, want min maak het. Ek wil nou môre vir julle vertel, ons maak deure oop. Of kan ek dit so stel, ons breek grense stukken vir die vyand, om ons by te kom en ons besef. Hoe doen ek dit, Herman? Maklik. Daai saak kan weet jy, hy het nou weer gewoon jou, kan net oor die man kry. Jy weet nie hier kom. Ek het jou gesê, net nou vir bang as het kom na jou toe. Hoeveel boodskappe, weet jy wat ek my sê, hoeveel boodskappe het ek in hierdie gemeente gemaak, oor spraak, oor gebruik van jou tong en jou mond, hoeveel boodskappe het ek al in hierdie gemeente gedoen? Seker al? En nog nooit sien ek die oorwinning nie. Daar word ons 'n oorwinning te wees.
Met ander woorde, ons pas dit toe nie. Ons karring net voor, dragtig noord. En die wêreld lag vir ons. Die wêreld lag vir ons. Môre sou die wêreld vir ons gelag as hulle gesien het hier so die gebeur het. Ek het nog net hierdie films nog nie weg hier gaan. Ek weet net is dat nie, maar Roos, ek dink jy weet wat dit is. Hou my net dop, kyk my been, ek maak my been en alles, hulle gee pad so onder my. Ek weet nooit wat dit is. 1 Timoteus. Het nou rukkie terug begin en plan nog al 'n bietjie. 1 Timoteus 1:7. Want God het ons nie 'n gees van vreesagtig gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. Weet jy wat? Waar is die mense wat vanmôre hier sit? Wat altyd hier so sit? Wat is haar naam? Sarah. Miriam. Waar is hulle? Maar die ou wat preek en ek sê vir hom, jy is nie gereed om te preek nie. Hardloop by die kerk uit. Hoor die hele wat hier sit, is dit Tom Popeyes nie? Ek kan mos nie nou 'n ou hier bring om dit hele te preek wat vir jou voorgas van hom lag nie. Julle soek ordentlike woord, dis ook ordentlike skrif. Julle wil 'n ete hê. En dan praat ek met die mense en sê, "Ooh, kalmeer. Hierdie ou het so lank gedou te vat, kalmeer, ek sal jy sal geleentheid kry." Dat is nie die kerk. En die oorlog toe ek vir hom sê, hoe swaai daar die deel. Because hoe hy hoogmoed het ingetree, want ek het nou gepreek. En nou kry ek nie kans om weer te preek nie, ek gebruik dit nou maar. Ek kry ek nie kans om weer te preek nie. In die oomblik as ek daai deur oopmaak, dan sal ek daar. Dan begin ek. Hier oor, begin hier opmaak in jou oor. En dan aan die kamer. Dan sê ek vir jou vrou, weet jy, daai vent, wie die hel dink hy is, hy, om my te vertel, ek is nog nie gereed nie. Ek kan preek. Luister baie mooi. Net God so verstaan, niks meer niks meer. Luister baie mooi. As ek al gepreek het, sal ek gepreek het. Want julle wat hierso sit, neem my verantwoordelik. Of die preker van die dag wat hier voor staan en die woord wat julle bedien. Julle neem hom verantwoordelik vir die woord wat uitgaan. Want julle aanvaar wat die woord wat hy sê is woord van die Vader. En dis julle volle reg en volle mag, en julle volle mag om enige stop en te sê, jy praat nou nonsens, waar staan dit? Ek gee julle toestemming. Want jou lewe hang daarvan. Praat nie hier jou stukkie vleis dat stop word nie. Geestelike gesondheid ons. Jou geestelike lewe hang daarvan af. Jou geestelike mens wees hang daarvan af. Hebreërs 13 vers 6 sê, daarom kan ons met alle vrymoedigheid sê die Here is my helper en ek sal nie vrees nie. Amen. Wat sal die mense aan my doen? Hierdie skrif is 'n baie belangrike skrif. Vir oorwinning lewe. Vir oorwinningsroep. Gaan weer vir jou lees, Hebreërs 13 vers 6. Daarom kan ons met alle vrymoedigheid sê, die Here is vir my 'n helper en ek sal niks vrees nie.
Wat sal die mens aan my doen? Wat het ek jou ondergeskryf daar? Wat sal die duisternis aan my doen? Wat kan hy nie doen? As God vir jou is, gaan hy nie doen. Mattheus 10, vers 28. Sê mooi, is die antwoord. Moenie vrees vir die wat die liggaam doodmaak, maar die siel nie kan seermaak nie. Maar vrees hom liefste, dat die siel sowel as die liggaam en help hom bederf. Ek het 'n ander boodskap vanmôre voorberei. Hy lê by die huis. Dat is half vies vir my. Want dit sê nog gesê, ek moet van preek. Sê ek vir hy, ek is nog nie gereed vir my. As ek hom uitgewerk kry, dan sal ek hom volgende preek, as ek gewerk kry, dan sal ek met hom praat. Maar ek glo hy sal reggeef teen Sondag. Want dit gaan oor 'n kind van die Here se journey in die lewe. Van geboorte af tot die. Nou praat ek nie vleis, ek praat gees. Gees word nie uit nie. Hy kan nie uit word nie, hy word moeg. As hy tyd raak om, dan gaan hy terug na waar hy vandaan kom. Wat Prediker sê, die gees weer terug by die Vader wat hom gegee het. Amen. Amen. Mense, maar ook klein boodskap doen. Maar ek het gevoel dat hom net hoor, want ek dink net ons, dat help nie. Ons praat oor baie goed, ons kry geen oorwinning nie. En ons is veronderstel om oorwinning te kry teen hierdie tyd. Baie mooi. Bring hom op. Asseblief. Nee, Herman, maar jy kan het doen, hè? Ja, sommer so. Daar voor ek nog in hom sien. Hy wil nie staan nie, wil staan. Net 'n gees, net 'n gees. Sit met die musiek aan daar saggies in die background. Hoekom gebruik ons nagmaal? Hoekom gebruik ons nagmaal? Sê jy? Omdat het een nagedachtenis is van wat God vir ons gedoen het. Amen. Ek kan vir nog die Here gee. Tell me. Die tweede rede is, ons verkondig aan die hele wêreld. Julle het ons Jesus doodgemaak, maar hy leef en opgestaan. Die graf is leeg. Gaan kyk maar, daar in Jerusalem, die graf is leeg. Ons Here Jesus Christus het opgestaan. Hy sit aan die regterhand van God die Vader, waar hy gekom om te oordeel die lewende en die dode. En so seker as ek en jy vanmôre in hierdie kerk sit, sal ons voor hom te verskyn. Ons gaan voor hom staan, hoor julle wat ek sê? Ek gaan vanmôre eens 'n bietjie anders doen. Ons speel hy nie. Ek speel na daardie en ek kry nie reg en nou afgesluit. My Sit sit af. Dis aan ons, is dit maar. Ja. In die nag wanneer die Here Jesus kyk neer. Die nag wanneer die Here Jesus gevange geneem is. Die bruisjesneem het gebreek. Sê neem eet. My liggaam was vir baie gebreek. Dis die een van die woorde
drink. Dis so baie. Bloed het baie gestort word tot en met die opstanding van die Here Jesus Christus. Ek gaan vra dat die priester van die woning, elke een van die woning by die grootste gesag het, asseblief sal kom vat aan sy gesin die regte hoeveelheid en sy gesin sal bedien. Voordat ek die gesin voordat ek jy moet bedien, wil ek jy moet net eers met jou gesin praat. Praat met jouself, praat met jou hand, praat met jou vrou, praat met jou man. Kom tot bekering. En lei, en laat staan. Maar kom staan. Dit wil jy daar druk, verkondig jy die dood en die opstanding van ons Here Jesus Christus totdat hy weer kom. Dis die woord wat ek nou nog gesoek het. As jy klaar vir jou huisgesin, kom vat net dan net so. Karel sê laas kom vat weer 'n broodjie. En nogmaal sap. En 'n nogmaal sap. Roos, jy klaar kan jy kom. Almal wat klaar kan kom en dan vir ons dien môre of bedien môre op 'n ander manier. Volgende. Kom julle, kom. Kom asseblief, kom. Wat jy nog ons sal. Zorg je de glazen samen klaar. Nog een. Allemaal klaar. Steeds? Lieve dag. Dat noemen we zo zoals ik echt bedrijf zou doen. Onderling en dat gaan niet opbreken. Krijg je lagaties, krijg je lagaties, kan staan. Als je daar, als dat klaar is, dan kun je de burger doen. Dan kun je daar breken de plank. Ik wil eenheid doen. Ik zoek eenheid. Als je daar voor een kind staan jullie daar weer een paar bij die bank. Daai broodjie wat jy in jou hand hou vas. Dit verteenwoordig die liggaam van Jesus Christus. Jy sê aan die wêreld daar buite, hy is stukkend geslaan. Hy het mekaar geskeur, maar hy het opgestaan en hy lewe. Hy nagmaal sap wat in jou hand hou vas. Dit tepeer baie meer as wat jy dink. Dis die bloed van die lam.
van God. Dit reinig jou van alle ongeregtigheid. Dit maak nie saak wat jy gedoen het nie. Daarom kan jy elke aand in jou huis nagmaal bedien. Ek wil jy moet môre besef, hierdie is nie net 'n sakrament nie. Hierdie is nie 'n kerk se saak nie. Hierdie is Christus se saak. Hierdie is 'n bewys. Hy is vermoor, maar hy het opgestaan. Hy het oorwin. Hy het die graf oorwin. Hy het die duisternis oorwin. Die dood, waar is jou angel? Hy het opgestaan. Jy moet dit weet vanmôre. En ek gaan vanmôre vra dat julle as een sal vryspreek al wat julle te nagekom het. As jy maar jou klap gegee het, sê sorry maar. Gee jou. So dit is reg. Ek spreek vry. Ek spreek vry van die Here. Maar die woord van die Here sê in Matteus 6 vers 14 en 15 sê, is ons vergewe nie kan God ons ook vergewe. Ek wil hier weer daai broodjie van druk jou vir jou bors, die jou hart. Sê Jesus, ek is so lief vir U. Dankie dat U vir my gesterf het. Dankie dat U vir my gehang het met die vloekhout. Dankie dat U vir my verneder is, vir my vertrap is. Dankie dat U vir my die prys betaal het. Dankie dat U opgestaan het en vir my geleentheid gee om as ek reg lewe volgens U wil, om ook in die koninkryk in te lewe. Ek sê dankie Here Jesus. U my sonde, my straf, ongeregtighede, alles wat U geneem het. Dan vat jy daai broodjie so in jou mond. Dink jy dat jou nagmaal sap, dat jou in die mond, sê dankie Here. Kyk hoe vloei die bloed. Die bloed van Jesus Christus, die vuurwarm bloed, druppend af teen die kruis. Nou sluk jy om en sê dankie Here. Dankie Here dat U vir ons deur oopgemaak het. Werklik waar, U het ons deur oopgemaak. Raymond, ek wil vra dat ons sal bid vir die nagmaaltafel asseblief. En vir elkeen van ons, wanneer afdra. As jy het is nou. Vader, baie dankie dat ons vanmôre kan deel hê aan die tafel. Amen. Vader, baie dankie dat ons weer vanmôre kan herdenk die wonderwerk wat U vir ons gedoen het, Vader, want dit was niks anders as genade nie. Dit was niks anders as 'n wonderwerk, Vader, dat U ons sondes kom wegwas het met U bloed, Heer. Dat U ons kom vrymaak en kom skoon maak het, U Vader. Ons is nie waardig van die liefde nie, maar Vader, wanneer ons hierdie broodjie eet en wanneer ons hierdie sappie drink, Vader, dan wys dit vir ons hoe waardig ons werklik is en hoe lief U ons werklik het. Vader, laat ons vanmôre besef hoe belangrik dit hierdie nagmaal is. Here, dat dit nie net 'n tradisie is. Amen. Dat dit nie net 'n kerktradisie is en 'n huistradisie is nie, maar dat daar krag is in hierdie tafel, dat daar krag is om deel te neem in hierdie tafel. Vader, want dit maak ons nie net vry nie, Vader, maar dit breek die kettinge. Dit breek die krag, die demoniese krag oor ons lewe. En ons kan nie sonder dit gaan nie, Vader, ons kan nie sonder dit lewe. Daarom kom sê ons dankie vanmôre, Vader, en ons kom prys U groot naam vir die groot goed wat U vir ons doen, vir daardie werk wat U gedoen het deur vir ons te sterf.
vir elke druppel bloed wat geloop het op Golgotha, Here. Vir elke slag wat U geslaan was om vir ons te betaal. Elke tree wat U gestap het na Golgotha toe, met 'n kruis vol splinters op U rug. Kom dankie ons vanmôre, kom dank ons U vanmôre voor. Elke keer wat U geval het, en weer daai kruis opgetel het, en verder gestap het, was elke een van ons op U gedagtes. Toe hulle die spykers in die hande geslaan het, Vader, as ons op U gedagtes gewees. Vader, toe hulle U gespot het en op U gespoeg het, was ons op U gedagtes gewees. En ons kan nie anders as om ons hande in die lug te steek vanmôre en te sê dankie, Vader. Wat was dit nie vir U nie? Was ons totaal en al verlore. Maar as gevolg van U liefde, as gevolg van die genade, kan ons vanmôre ons hande in die lug steek en sê, Aba Vader, baie dankie. Want U het ons vrygekoop en die bloed het ons skoon gewas. En Vader, U het nie net gesterf nie, maar die beste van alles is U het weer opgestaan. En U sit aan die regterhand van die Vader en gee inspraak vir ons. U is ons prokureur, ons attorney, wat vir ons inspraak lewer.